Goeiemôre vriende. Ons het onlangs 'n bietjie begin praat oor God en oor Jesus se soewereiniteit en oor sy koningskap. En daar raak ek opgewonde dat ons as gemeente, dat ons as gelowiges voor Jesus kan kniel. En wat beteken dit vir ons? Dit beteken om daagliks met God besig te wees, daagliks voor sy kroon te kom buig, daagliks ons lewens voor hom te bring. Ons lees in Joshua 1 vers 8 dat God vir Joshua sê, hierdie wetboek, dit wat ek vir jou gegee het, my wil, my woorde, dit is die rigsnoer vir jou lewe en oordink dit dag en nag. Nou, ons is besig met bietjie Openbaring, né? So ons gaan kyk na Openbaring 4 vers 8. Dan praat hy van die vier lewende wesens wat voor die koning kom, wat voor die een wat op die troon sit kom, en dan sing hulle. Wat sing hulle? Heilig, heilig, heilig. Heilig is die Here God, die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. Maar hoor wanneer hulle dit sing en hoe hulle sing. Hulle het dag en nag sonder rus gesing. Ja. En dan kom ons net daarna by die ouderlinge, by die 24 ouderlinge. Nou moet ons verstaan dat God het aan hierdie 24 ouderlinge krone gegee. En onthou nou, as ons die boeke, die briewe aan die verskillende gemeentes gaan lees, dan sê hy gereeld, ek gee vir jou die kroon, hou vas aan die kroon. God gee vir ons 'n kroon. Wat beteken 'n kroon? Dit beteken royaliteit. Dit beteken dat ons kinders is van die koning, wat beteken ons het self koningskap in ons, omdat God in ons woon. Maar wat doen hierdie ouderlinge? Hulle kom in vers 10. Hulle sit dan hulle krone voor die troon neer en sê, met ander woorde, hulle lê dit wat God vir hulle gee het voor die Here neer en sê, Here, dit is nie net ons in vanselfsprekend nie. U het dit vir ons gegee. En dan kom hulle en dan sing hulle ook, Here ons God, U is waardig om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Omdat U alles geskep het, is U waardig. Deur U wil het alles ontstaan en is dit geskep. Ons bring aan God alle eer. Kom ons bid saam. Hemelvader, so vir 'n oomblik kom ons voor U en ons kom buig voor U neer. En ja, U het ons koninklikes gemaak. Maar Here, ons kom lê dit voor U neer, omdat U alleen waardig is om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang. Ja, U is magtig. U is almagtig. Aan U, Here, bring ons al die eer. Here, ons vra dat U ons sal begelei in hoe ons op 'n daaglikse manier, dag en nag oor U wil vir ons lewens kan dink. Maar Here, dat U ons ook sal help om daagliks voor U neer te buig, dat ons ook kan sing, heilig, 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 heilig is die Here, heilig is ons God, die Almagtige. Ja, Here, ons prys U en ons eer U, in Jesus se naam. Amen.